Ek mis die MK daar waar die klein ou ek 'n beurt gekry het om te sê wat hy wou sê. Ek soek 'n alkoholvrye opsie. Ons almal skryf oor dinge wat gebreek het en genees het oor 'n tyd. Man, hier klink dit vir my baie baie lekker. Dit voel vir my ons gaan terug in tyd met Afrikaanse rock en 'n bietjie nostalgie. Dis Kerkstraat met hulle nuutste enkelsnit MK daar. Ja, Caleb, lekker. Jason, François, hartlike goeiemôre. Baie dankie. Ons Lekker om julle almal hier te hê. Ons is bevoorreg om hier te wees. Ja, definitief. Yes. Ek gooi hom in die pool en hoekom het julle nou regtig besluit om bietjie oor die MK daar te skryf? Jo, ek dink is vir ons almal 'n groot deel van waar af ons kom. Kyk, as 'n musikant luister jy enige musiek wat jy kan kry as jy klein is. En al die bands waarna ons vandag opsien, kom uit daai era uit. Ons almal was al betrokke in vorige projekte wat dalk so 'n bietjie ligter was. So Afrikaanse rock het altyd 'n spesiale plek in 'n mens se hart. En daar's nie 'n beter plek as die MK era om na te kyk nie. Ja, en soos om 'n paar voorbeelde te gee van daai bands, is soos mense soos Straatligkinders, en dan Winterstasies, FL, al daai mense, regtig ons almal kyk op na hulle. En ek voel dit half bind ons nog meer aan hierdie liedjie, aan hierdie MK daar wat ons dan nou vir die met die ander mense wil deel. En as jy jou 5 cent kan gee, Caleb? I had to give my 5 cents. I must say that the live scene within that time was insane. Like the live shows. I didn't really listen to Afrikaans music until I played for an Afrikaans band and went to a performance. And I remember that time it was in the Western Cape and I watched Frans van Coke and Zaan perform and I said, "Whoa, I didn't know that Afrikaans music went beyond sokkie music." And that blew my mind away. I was like, "I love this. I want to get into this." So that to me is what I want to bring into. Duidelik was daar nou 'n klomp bands en goeders wat 'n rol gespeel het om ook vir julle half in 'n rigting in te stuur en te sê wat julle wil doen. Is dit lekker om te weet dat julle ook nou as 'n jong band 'n verskil gaan maak in veral die Afrikaanse rock genre, of is dit nou maar net met hierdie liedjie wat julle bietjie die rock aangepak het? O nee, ons is, ek dink toe almal die calls gekry het, boys, ons wil 'n band begin. Die eerste sinnetjie was Afrikaans rock. Is jy in of is jy nie? Definitief. Prerequisite, that's it. Ja. Ja. So ons het geweet rock is waartoe ons wil gaan. Ons het geweet Afrikaans is die taal vir ons. En ek dink dit almal het net hulle passies van verskillende plekke afgetrek. En dit is die silwer lyntjie deur al ons musiek en ek dink MK daar wat nou beskikbaar is, het ons net onsself die vryheid gegee om te sê ons gaan so rock soos wat ons wil. En dis wat uitgekom het. Ja. En met die Afrikaans gooi jy dit lekker. Het jy nie 'n bietjie 'n aksent wat jy daarin gooi nie, of is jy nou juist die aksentman wat hom net so bietjie daai international feel moet gee, hè, Caleb? I must say, I think they can also vouch for it. My Afrikaans has gotten a lot better. I think just being in the band, I was very, yo, if I spoke Afrikaans, it would sound very bad. I still will mostly speak English, but I can at least understand it. And if I need to speak a word, I can say lekker and Hy loop vanoggend hier in met die volste confidence. Goeiemôre. Ja, dis net tipies. Hoorie, en dis seker vir julle baie lekker om natuurlik die musiek te kan maak en skep te kan wees met die rock aanslag. Absoluut. Ek dink kyk, almal behalwe ek kom van 'n verskriklike akademiese agtergrond. Ek meen Caleb is 'n farmasie student, Jason is hoog op in die IT. Ons bassist wat nie hier kan wees nie, is 'n ingenieur. Nee. En so ek dink dis vir hulle is dit 'n lekker wegbreek en nou kan ons, jy kan wees wie jy regtig wil wees, haal jou das af, nou rock ons uit. So absoluut, dis die vryheid wat 'n mens kry uit dit uit. En daai vryheid, wie van julle kan die wildste raak op die verhoog? Kyk, want as 'n ou rock, geen rockband staan stil op 'n verhoog nie. Ek dink met ons is dit maar kompetisie. En ek kry François se gitaar in my gesig of ek stamp dalk per ongeluk Caleb se drumstel om of Chris Ongeluk. On purpose. Christy sal 'n mic stand omskop of enigiets. Ek dink is 'n kompetisie op die punt. Die beste ding is ons meet mekaar op. So as ek sien Caleb lig sy stokkies hoër elke keer, dan weet jy. gaan ek hoër spring. Jason is vrek lank. So ons het al in baie bars gespeel waar sy kop so ver van die dak af is dat hy vergeet. As ek weer sien, dan hou Caleb sy, ag, Jason sy kop vas. Christo Raak van sy kop af op stage. Hy skop mics om per ongeluk natuurlik. Ons is nie destructive nie. Maar hy skop mics om. As jy weer sien, dan gryp Christo die mic en hy begin met die crowd praat soos, "Maak nou 'n bietjie geraas." Ek bedoel, kom aan. Ons het een keer 'n gig gespeel en daar was 'n hond wat in die verte geblaf het en toe ons weer sien, toe blaf Christo Back at terug vir die hond. Through the microphone. He takes it, he starts barking back at the dog. Ja, so ek dink die energie op stage is absoluut chaoties en ek dink is hoe dit moet wees as jy wil rock maak. Veral met 'n rockband. Ek wou nou net sê, dit gaan nou nie help jy staan stil soos Michael Bublé en sy orkes. Absoluut. As die nekkie styf is na die gig, het jy iets verkeerd gedoen. Hoorie so, dis so lekker energie wat julle ook bring na die party toe en na die gesels toe vandag. Waar kan die mense 'n bietjie meer gaan uitvind om julle lekker te volg en gigs van julle te gaan bywoon en so? Kyk wel, ons het maar natuurlik ons sosiale media so Kerkstraat op Instagram as ook op TikTok. En dan jy kan ook natuurlik op enige musiekstreaming platform soos Spotify, Apple, waar ook al jy jou musiek luister, kan jy net gaan soek Kerkstraat, maar twee woorde. Kerk. Kerkstraat. Dis my disleksiese kant wat daar uitgekom het. Kerkstraat. Met 'n volgende geselsie gaan ons uitvind hoekom jy's Kerkstraat. Maar ja, enige musiekstreaming platform, jy kan ons daarso gaan soek, dan sal jy ons huidige twee liedjies gaan vind en dan ook natuurlik binnekort ons nuutste liedjie wat Manne, van die week baie baie dankie vir die kuier. Dit was Kerkstraat en dis op daai rock and roll nommertjie wat ons hom afsluit vanoggend. Lekker dag vir jou verder. Sien jou môreoggend klokslag weer hier op Via. Lekker dag.